OK, ek gaan aan by Matteus 6 vers 32 waar gesê het dat waar Jesus sê heidene, hulle is heeltyd bekommerd oor môre, wat hulle gaan eet en oor die fisiese, hierdie feite en realiteite. En dit gaan net oor sekuriteite, fisiese sekuriteite. En dan sê daai vers, hy sê, maar heidene soek daarna. En daai woordjie soek in vers 32, as jy dit uit die Grieks uit vertaal, dan sê dit dis soos crave in demand. Hulle eis dit, hulle crave daarna, daar's 'n drang daarna, né? Nee? Hulle is onkundig, want hulle voel ek moet nou iets daaraan doen en dis my toekoms. Maar dan sê vers 33, hy sê, maar soek julle eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die goed wat jy so vrees, al die goed wat jy so graag wil hê, in plek wil hê, is outomaties deel daarvan. Julle moet baie mooi hierdie teks gaan lees en dis hoekom julle moet daai gedeelte gaan lees en oor lees. Dis twee verskillende wêrelde tussen daai verse.